gaan ons. Kyk gou daar, daar's nommer 1 tot 4, quick. Al wat jy vir my moet onthou is that we first look at the asymptote. That was our very first step. Once we've got the asymptote, we then substitute in any point, but it must be on the graph. Nee? Dit help jy stel 'n punt in, maar hy lê nie eers op die grafiek nie. And by doing that, I'm eliminating 2 of the unknowns, so then I can calculate what K is. En sodra jy vir K het, eindig asseblief my met jou finale formule. Nee? Okay, laat ek hoor. Any problems at 1 or 2? None. Right, 3 and 4. Goed, kan ek skip? Okay. Okay. Is reg, ek hou so 'n bietjie aan. Hey. Sit down. Okay, hands up who's still copying. Okay, er is die sessie klaar is. Okay. Mense, is daar van julle wat gesukkel het met hierdie, is daar enige vrae? None. Okay, today we're going to end off with hyperbola. Môre begin ons met exponential graph. Okay, last one. Sê klaar. Good. Okay, there we go. There we've got number 5, 6, 7 and 8. Kyk gou daar. 5 and 6 was redelik voor die hand liggend. But once we get to the right hand side of the board, at number 7, they then started adding some straight lines. Daar het hulle vir my reguit lyne by begin gee. En dan moet jy daai reguit lyn gebruik het om te weet waar my asymptoot lê. Met ander woorde, ek het hierdie gekry en daai gekry deur te gaan kyk na my reguit lyn waar hy deur die y-as sny. En dit is hoe ek geweet het wat my asymptoot is.
Ek het nie gaan double check agter in die boek nie, so as julle dalk verskil van my sê asseblief, it might be that I maybe made a mistake. Want ek het dit so vinnig gedoen. Right, any questions at 5 or 6? None. Okay. Sê gou vir my spesifiek by 7 en 8. So van julle wat nie weet, ja? Oeh, het julle iets anders by 8? Ek het net die asymptoot as minus 3. By 8? Okay. Kyk gou hier, ek gaan net gou 'n bladsy hier insit en lelik teken. So ek dink ek het die eerste sin daar. O, dit kan wees. Ja. Okay, want kyk gou, daar was 'n is jy by? Was there anyone else that maybe struggled at 7 or 8? Okay. Net sien. Okay, jy skryf in elk geval nog. Jy klaar? Okay, anyone else still copying? Okay, sê as jy klaar is. Nee, jy kan rustig, waar trek jy? Het jy het gedoen? O, okay. Ek sal nou weer vir jou terugkom, want dit is net hierdie merk, en dan sal een voorbeeld wat ek gaan wil doen, en dan gaan julle weer werk aan huiswerk. Okay, so daar gaan lekker tyd wees vir terugkom. Alright, okay, so number 9, nummer 9 en 10 gaan ek gou so stadig met jou deurgaan. At number 9, you would have seen that, again, we had to get the asymptote from the straight line. Nou my reguit lyn se vergelyking was gewees, y is gelyk aan x minus 2. Nou daai minus 2 sê vir my, hy sny die y-as by minus 2, né? So that is how I immediately knew that it will be k over x and then minus 2. Alright, so dis waar ek hom vandaan gekry het. Then we said we substitute in a point on that graph. Now, it wasn't given in coordinate form. Nee, dit was net vir jou gegee as minus 3. Hulle wys vir jou, hy sny deur die x-as en hy sny by minus 3. So jy moes gaan sien het dat 'n koördinaat wat ek kan instel is waar x minus 3 en y is 0. Nee, so jy moes hom net in koördinaatvorm gaan sit. From there you could substitute it in and then it was just a normal calculation. So k would be minus 6. So dan het jy y is gelyk aan minus 6 op x minus 2. Okay. So any questions at 9? Dan nommer 10. Julle het lekker geëindig met hom, dit was 'n woeste ene. So number 10, they didn't even give you the equation of that straight line. So that would have been your first step. So jy het heel eerste gou vir my gaan kyk, 'n reguit lyn is mos y is gelyk aan mx plus c. So ek gaan begin deur vir m, die gradient gaan kry. How do we get m, the gradient? Ek gaan kry verskil in y op verskil in x. Now this part you guys can't quite see, but that was just the two coordinates that I substituted in. Ek het gebruik die minus 1 en 0, want hulle wys my daar waar hy deur die x-as sny, en dan die ander koördinaat wat 'n kwart en 5 op 4 was, né? So ek het dit gebruik en gou gaan uitwerk dat die gradient dan nou 1 is. So from there, I then knew that y is equal to 1x en nou daai plus c. So nou, hoe gaan weet ek wat, want ek wil eintlik, I'm actually interested in that c value, né? So hoe gaan kry ek dit? Ek stel in enige punt op daai reguit lyn, né? And then we said over here, that is where it cuts through the x-axis, so I could substitute in that coordinate. Want ek het verlede week ook vir jou gesê, as jy ooit te veel onbekendes het, gaan stel 'n punt in wat op daai grafiek lê. Because by doing that, I'm eliminating the x and the y, so then I can calculate that third unknown. Okay. Goed, so dan as ek hom gaan instel, kry ek dat c is
1 en dit is wat ek eintlik wil hê, want daai C is 1 beteken ek gaan hê y is gelyk aan k op x and then plus 1. Okay, always just go double check. It says plus 1, so kyk gou waar is jou x-as. As jy 1 opgaan, dit lyk of dit kan wees, but double check by using that coordinate right above it. Die x-waarde van daai koördinaat is kwart, maar die y-waarde waaraan ek mos eintlik geïnteresseerd is 1 en 'n kwart, 5 over 4. So it could be that this is 1 and that's 1 and a quarter. Nee, dit lyk of dit realisties is. It would have been wrong if this was 3 en daai is 1 en 'n kwart. Nee, verstaan julle net wat ek sê, jy moet gaan kyk, maak dit sin, is dit realisties? Nee. Alright, so once I've got that value, dan gaan stel ek in 'n punt wat op my grafiek lê, maar nou kyk ek na die hiperbool, nie meer die reguit lyn nie. So that was given, it cuts through the x-axis, hy sny deur die x-as waar x 'n half is en y is 0. So as ek dit gaan instel, kry ek dat k is minus 'n half. Okay, so as jy hom nou gaan skryf, jy moet mos so eindig met y is gelyk aan, en as dit gewoonlik k op x. Now when it's a half over x, you can just as well say 1x over 2. Nee, is julle reg? Plus 1. Julle reg? Any questions? If you just wanted to say x over 2 en dan plus 1, dis ook dieselfde. Right. Almal reg. Okay. Nou gaan ons net gou-gou saam doen daai laaste enetjie. Number 11 and then I want to do one more parabola. Okay, kan ek maar skip? Ja. Oh, ekskuus, minus. Dankie. Okay. Right, kan ek maar skip? So iemand wat nog hier skryf? Okay. Goed. By nommer 11 het jy gehad 'n hiperbool en 'n parabool. Ek gaan hom sommer vir jou hier teken rofweg, want ek gaan hom gebruik ook vir nog 1 of 2 vragies. Jy kan slank vir my terwyl jy hier kyk, jy het hom ons nou by jou. Dink slank vir my, hoe sou jy dit kon gaan uitwerk, né? Maak eens ook hoe my teken lyk nie. Hy sal altyd sê, "Jo." Ons moet die parabols, die hiperbool se vergelyking kry. Okay, maar onthou, dit is soos wat jy 'n olifant eet, né? Stukkie. Hoor daai, né? Okay, right. Okay, so first things first, before we can get to the hyperbola, ek moet gou eers kyk na my parabool. Nee? Nou, parabool het ons gewoonlik uitgewerk draaipunt en x-afsnitte. Nee? Okay, en jou draaipunt hier sal jy sien is waarin ek eintlik geïnteresseerd is. Nee, want dit gaan vir my sê wat daai asymptoot is van my hiperbool. Okay, so, wie kan vir ons raai, of wat is die vergelyking van 'n parabool? So kom ons begin gou met die parabool. Wie wil vir my sê? Ja? Ax squared plus q. Okay. Right, wat kan ons gaan invul?
Substitute that. Die x en die? Okay. Wat se koördinaat? 2 en minus 6. Okay, so hy sê kom ons gaan stel in 2 en minus 6. So I'm going to get minus 6 is equal to a, and then 2 squared plus q. So dit gee vir my 4a plus q. Okay, but now I still have 2 unknowns. Nou wat nou? Wat kan ek ook gaan instel? Nie 1 en 1 nie? Minus 1 en, give it coordinate form, minus 1 and 0, or 1 and 0. Okay, so sê nou maar ek gaan stel dit in. Kom ons vat sommer die positiewe een. Dan gaan ek hê 0 is gelyk aan a mal 1 kwadraat plus q. In other words, just a plus q. So a is actually equal to minus q. Okay, nou wat nou? Ja. Je kan zeker maar het omslag. Je kan 4a opvat in minus 6. Dan kan je combinatie. Dus het dan weer terug. Dan wat? Hier is misschien dan kan je het uitkrijgen. I've got 2 equations and they both have 2 unknowns. Wat doen ons gewoonlik? Gelyktydig oplos. Nee. Okay, so jy kom ons gaan sit hom daarin. Stem julle saam? Nee. So waar ons a het, gaan ons nou net sit in minus q. Is julle by? Alright. So kom ons sê that is equation 1. Right. And this is equation 2. So dan gaan ek sê substitute 2 into equation 1. Okay, so equation 1 was gewees minus 6 is gelyk aan 4. Maar nou in plaas van a gaan ek nou sê minus q en dan plus q. Want sien jy wat ek nou gedoen het? Now I've got my whole equation in terms of just q. Hoekom q? Want ek wil eintlik weet wat daai is sodat ek hierdie lyntjie kan kry. Nee. So, yes, you could have made it all in terms of a, then you would just have an added step a little later. Nee. Jy gaan net 'n ekstra stap hê om nog weer vir q te gaan kry. Okay, so, dan gaan ek hê minus 6 is gelyk aan minus 4q plus q. So minus 6 is minus 3q. So q is 2. Lyk dit of dit kan wees? Is it on the positive side of my y-axis? Yes. En nou is my bladsy vol. Okay, so dan gaan ek hê, kan ek my volgende bladsy gou toe gaan? So, hier is nog mense wat hier skryf, nee? Okay, skryf maar gou eers klaar. Die res van julle terwyl jy wag, jy kan gou probeer. Kruislank haar hiperbool, jy het mos nou sy asymptoot en jy het daar so 'n punt. Probeer gou instel. Is jy klaar? Anyone else still copying? Okay, so. Okay, so we got y is equal to k over x and then plus 2. So now I'm going to substitute in this point where x is 2 and y is 4. So jou finale vergelyking gaan eintlik wees 4 op x plus 2.
Okay, and then go double check my K value is a positive. Is it in quadrant 1 and 3? Yes. Nee? So dan weet ek my vergelyking is reg. Okay, laat ek hoor. Enige vrae? Okay, now there are quite a few questions that they can ask you about a hyperbola, nee? Jy gaan nou sien by die huiswerk. Ons het al gepraat oor waardeversameling en definisieversameling, nee, domain and range. Do you guys remember that? Nee? Okay, but they can also ask you, where is this graph increasing or decreasing? Okay, nou Afrikaans, stygend, of hulle kan vir jou vra, dalend. Okay, so ek gaan gou vra, where is this graph decreasing? Waar is hy dalend? Okay, nou kyk gou vir my na die prentjie. Onthou, ons werk nou net met die hyperbool. Ek het nou niks te doen met daai parabool nie, né? Where is the hyperbola decreasing? Yes. Yes. Which values, ma'am? No, Never mind. I'm asking for which values, yeah? And it's those the top left, ma'am. Top right, I mean. Top right, yes. Okay, so as jy nou moet kies tussen daai twee armpies, né? So the question, ekskuus, daai deel het ek nou nie weggesê nie. For which values of x is the graph decreasing? Vir watter waardes van x? Okay, so nou moet ons gou eers besluit tussen daai twee arms. So, if you look at this arm, kyk gou daar. Soos wat x meer raak, what's happening to y? It's decreasing. Nee, okay? En onthou julle, ek het gesê ons kan kroek met daai gradiënt. Nee, the positive graph of a straight line looks like that. Nee, so dan is hy stygend, hy styg op. This is a negative graph, so dit is decreasing. Nee, as x increases, the y value is decreasing. So as jy nou gou kyk, hierdie negatiewe hand van my, as ek hom opsteek, it looks like that arm. Nee, slightly bent, but I mean, it looks like a negative gradient almost. Sien julle dit? Nee? So hy's dalend, maar die regte bewoording is, soos wat x meer raak, raak y minder. Dis hoekom hy dalend is op daai stukkie. Okay, so in other words, this arm. Goed, so dan raak hy ook, soos wat x meer raak, raak y minder. Nee. Goed. So for which values of x would it be? X never equals to 0. Ja, x is an element of real numbers, so hy kan al die x waardes wees. Hy mag net nie wees gelyk aan 0 nie. Nee, because that's the y asymptote. You guys fine with that? Goed. Dan kan ek vir jou, and you'll see that in the homework. What they do is that it looks like they give you half a graph. Right? So sê nou maar ek gee vir jou net ek gee net vir jou daai. So can you see this arm I'm leaving out? Nee, ek los hom. Okay. Wat is my definisieversameling nou? What is the domain now? Can it now still be all the x values? Wat se x waardes is hy nou? Nee, die positiewe getalle. Nee. So in other words, x must be greater than 0. Nee? Okay. En sien jy, ek sê, nie, hy is gelyk aan nie. Nee, so jy hoef nie hierdie stukkie te gaan invul het nie. Want hy word outomaties daar, omdat ek gesê het, x mag net wees groter as 0, is hy mos ook daar ingesluit. Hy kan nie gelyk wees nie. Okay, so jy kan selfs daai stukkie uitgelos het ook. Jy kon net gesê het, x is groter as 0. You guys good? Okay, and the range, wat gaan my waardeversameling dan wees? There we go. Dan kan jy net sê, y moet wees
groter as 0 because I only want the positive part of that y-axis. Okay, maak dit vir julle sin? Goed, so hier is die laaste vragies oor hiperbool. Dis net sulke odd ends wat ek net gou-gou wil hê julle moet vir my doen. So, homework. Nog steeds by oefening 10. Net ANC. Okay, that is it.